Die was die hoogste brand wat ons nou oorgekom het. Wat ons nou teëgekom het. Dat ons alles goed verloor het. Dat ons niks wat ons kon gesave het nie. En ons nou hier is het ons almal nog niks. Ons is eers beddens vir onsself. Nou almal die goed wat ons verloor het in die brand is nou al die derde keer wat ons goed het verloor in 'n brand. Nou ons het die goed het ons gister gehad, eergister gehad. Het was gesponsor vir ons van familielede van ons, Sergeant Malila. Hy het 'n goeie vriend in Heathfield. Toe het ons dan toe gegaan en sy het vir ons almal die goed gegee. 'n 20.000 rand sitkamerstel. Plus 'n eetkamerstel kom van Lansdowne of van die ander kerk wat ons by gedien het. Ons het 'n hele klomp, ons het 'n dubbelbed gekry, iemand se vistank met visse gekry. En ek is dankbaar vir die mense wat sulke bydrae gelewer het. Want op die eindige oomblik het ons nie nou materiaal om verder te bou nie, so alles is op 'n knop. So as hulle nie materiaal kan gee, dan moet hulle sorg dat ons huise kry. Huise moet uitgesort word daar op die veld. Hulle was besig daar. Ek weet nie hoe lank daar het vat voordat die huise gaan begin of whatever nie.